Die son was nog nie eens behoorlik op nie, toe sit al die boskinders reg vir hulle volgende alfabetles. Koning Louis hoor 'n geritsel en giggel voor die plat klip. Hy glimlag en dink aan die tyd toe hy 'n klein welpie was en oupa uil hom geleer skryf het. "My aarde kindertjies," sê oupa uil, "die son het nog nie eers sy koffie gedrink nie en julle is al reg vir die volgende 4 lettertjies." Al die boskinders lag stuitig vir die idee dat die son koffie drink. "Goed dan," sê oupa uil, "wie kan vir my sê wat ons gister geleer het?" Klein Ali aap steek eers sy hand op en sê vol selfvertroue, "Oupa uil het vir ons geleer, daar is 'n alfabet en die eerste letter is 'n A en A staan vir apie." "Baie mooi, Ali. Dan het ons ook die B en die C en die D letters. Onthou julle?" "Ja," skree al die kindertjies. "Oupa uil, oupa het ook gesê daar is 26 letters in die alfabet en ons leer nou eers die klein lettertjies. My mamma het vir my die volgende een klaar geleer. Dit is E, né oupa?" Staan Ellie eentjie met haar bekkie hoog in die lug en haar stertjie kiers regop. "Sjoe, Ellie eend, maar jy is al ver voor. Ja, jy's heeltemal reg. Kom ons leer nou om die E te skryf. Maar onthou, wanneer ons praat, sê ons e. Eers maak ons 'n amper vol sirkeltjie soos die C, maar so klein bietjie voller. En dan trek ons 'n reguit streepie na die binnekant toe. So. En nou is dit julle beurt." "Baie mooi julle. Nou is dit die F tekentjie. Onthou, ons praat van F. Hierdie een lyk amper soos Kami kameelperd se lang nek as hy 'n blaartjie aan die lae takkie eet. Kyk nou mooi." Oupa uil teken 'n halwe sirkel bo teen die lyntjie met 'n reguit streepie wat afgaan. "Dis die eerste deeltjie van die F. Hy's nog nie klaar nie. Die laaste dingetjie wat by die F kom, is 'n reguit armpie wat uitspring in die middel van die lyntjie wat afgaan, amper soos die takkie waarop ek sit." Oupa uil vlieg tussen die boskinders deur en kyk of almal dit reg kry. Ali het vinnig vir Bertie gehelp, terwyl Dian vir Charlie Junior gewys het hoe die E weer lyk. Koning Louis kom staan by die plat klip langs oupa uil en vra vir die kindertjies wie vir hom al die lettertjies kan opsê. Flippie Flamink spring op sy een beentjie op en sê vol selfvertroue, "O, B, C, D, E, F." Al die boskindertjies en koning Louis klap vir hom hande. Frikkie gaan sit weer met sy pinkvere lyfie sommer so uitgepof. "En nou goed kinders, volgende is die G of G letter. Met die lettertjie gaan ons net 2 van die ander lettertjies bymekaar sit. Kyk nou mooi. Eers gaan ons 'n C vir cheetah maak en dan die lang gebuigde nekkie van Kami kameelperd. Maar die keer is Kami se nekkie ondertoe, amper soos Apie se hand wat water opskep uit die rivier." Oupa uil trek met sy stok die C en die F se nekkie en vra weer of almal mooi verstaan. Hy is so trots op die boskinders en weet sommer dat die bos 'n slim en blink toekoms het. "Oupa uil," snik Bertie beer, "ek kry dit nie reg nie. Ek dink daar is iets fout met my. Almal kan al die lettertjies so mooi skryf en ek sukkel elke keer met alles. Ek gaan huis toe. Dis te moeilik vir my." Bertie was so hartseer dat groot krokodiltrane teen sy wangetjies afgeloop het. Oupa uil het dadelik na Bertie se kant toe gevlieg en sy groot vlerk om sy klein skouertjie gesit.
Kan ek vir jou 'n geheim vertel, Bertie? Sê oupa Uil saggies vir Bertie. En weet jy, ek het ook vreeslik gesukkel met my lettertjies toe my oupa dit vir my geleer het. Ek moes baie hard oefen en seker maak dat ek mooi luister en probeer. Ons is almal uniek, Bertie. Nie almal leer op dieselfde manier nie. As jy net nou by die huis kom, vra vir mamma Beer dat sy weer mooi vir jou moet wys. Jou mamma was 'n juffrou en sy kan jou mooi help om die beste manier vir jou te kry om te leer. Bertie se trane raak minder en hy gaan sit weer op sy plekkie. Oupa Uil vlieg vorentoe. Kenners, luister nou mooi. Wat Bertie nou gedoen het was baie dapper. Hy het gesukkel met sy lettertjies en in plaas daarvan om net stil te bly en te sukkel, het hy vir hulp gevra en vir iemand gesê. Dit is 'n groot les vir ons almal. As jy sukkel met iets, moet jy vir iemand vra wat jy vertrou om jou te help. Net omdat jy sukkel, beteken dit nie dat jy nie goed genoeg is nie. Al die kindertjies het hulle koppies geknik en dadelik vir Bertie 'n drukkie gaan gee. Apie en Dani het gesê hulle sal hom na skool weer help met al die lettertjies. Bertie was baie bly en hy het sommer weer geglimlag. Nou ja, goed julle, dis tyd vir ons laaste lettertjie vir vandag. Is nogal 'n snaakse een. Dit lyk amper soos 'n huisie met 'n lang nek, lag oupa Uil. Neem nou julle stokkies en trek 'n reguit streepie af. En dan trek julle weer 'n halwe sirkeltjie soos die see. Maar die keer lê hy met sy oop kantjie ondertoe. Sien julle? Die halwe sirkeltjie lyk soos 'n bakkie wat onderste bo lê. Oupa Uil teken die H lettertjie en al die boskindertjies kry die H mooi reg. Maar o aarde, toe sien oupa Uil hoe dat die kinders die een na die ander begin gaap. Toe weet hy, die dag raak lank vir hulle. En nou goed, my liewe boskindertjies, dit is nou genoeg vir vandag. Môre gaan ons met die volgende 4 lettertjies aan. Ek het ook môre vir julle 'n groot verrassing. En so het die kinders fliks geleer aan die klein lettertjies van die alfabet. En toe hulle by die huis kom, kon hulle nie eers uitgepraat raak oor al die mooi lettertjies van die alfabet nie. Leer om die klein letters van die alfabet te skryf saam met die boskinders. Stuur 'n boodskap aan die Storiekas op Facebook om die PDF werksboek aan te koop teen R100.